Die struggle is fucking real. Ek gaan hondekos vreet. So dan wat gaan ek doen? Hondekos vreet. Nie daai harde kibbelgoed wat jy kou nie, want ek gaan my tande verloor. Nee. Ek het besluit ons gaan bietjie gourmet dog food draai. Fok. So kyk wat het ek vir ons in store. Check op. Blikkie is nog toe, nie meer getamper nie. So daar's die real shit is hier binne in, hoor. Hierdie is classic lamb. Nou hulle sê agter op die pakkie lamb, chicken, beef, gelling agents, vegetable oil, mineral flours, colors. Maar jy weet daar's allerlei kakkie binne in. Lam wat ook al, hoor. Ek gaan lam wees na hierdie enetjies, want daar gaan stukke neus, stukke ore, 'n peester of twee in wees, ek weet dit. Gourmet beef. Jy weet dis nie filet mignon wat daar binne is nie, baby, daar's snoet, hol, fucking ore. Ek sê vir jou enigiets is hier binne. Chicken, I'm not worried about so much. Want van die hoenders het ek al geëet, van hulle kroontjies tot hulle toontjies het ek al aangekou. So it can't go that bad. Maar waarvoor ek baie baie bang is, is vir wurms. Want ek weet nie of hierdie goeders gekook. O. Sorry, ek dink nou net daaraan dat ek hierdie goed in my mond gaan sit, maar dit laat my mond water en my oë toe raak. So ja, kom ons doen hierdie fucking ding, baby. Kom ons doen dit. Yes. Deliciousness. Ek gaan net vir my botteltjie water kry en dalk 'n asblik as ek dalk wil woma, woma. Oh fuck, dit gaan bad wees, julle. Oh, Jenna, kry net vir my asblik asseblief. Because ek wonder of daar 'n mooi classy manier is. Oh, fuck my lewe. Hoi. Fuck it. Check hierso. Kan jy dit sien? Is dit Ooh, is lekker olietjie. There's a gelatinousness. Ek gaan definitief 'n servet nodig hê vir hierdie kak. Julle, ek weet nie of julle kan sien nie, maar daar's juiciness. It is extra juicy. Dis 'n lekker vegetable oil on this gourmet. Wat vir my bietjie bekommerd is hierso is groen kak. Daar is een of ander groen kak. Net daarso. Dit's groen. I don't know why. Maar okay, ek het nou 'n groen servetjie gekry om daarby te gaan. So this is going to be very delicious. I just know it's going to be delicious. Oh, heerlik, dit help vir my. Okay. Here we go. Oh, nee, tog. Fuck. Oh nee, Here help vir my. Wat een het ek nou hier beet? Ja, okay. Hier is die lamb classic. I can't do it, hè? Oh, nee. Okay. Oh. Yep. He's kak. So let's do this. Very jellyrig, hoor, very jellyrig. Maar o, ek kan nie hierdie. Okay. Ek kan nie luk nie. Ek kan nie. Ek kan nie dit insluk nie. Okay. Smaakgewyse vrotkak. So dit proe. Daar's sulke beentjie goed daar binne in. So nie my favourite nie. Ja, fuck. So, maar ek is nou klaar, so ek het 'n nuwe vurk vir elke tipe vleis. Om net water drink, want dit fucking smaak. My alien spray om te decontaminate. Lekker. Kom ons gee vir gourmet beef 'n kansie. O, ja. Oh, fuck my bliksem. Fuck. Daar is 'n significant kleurverskil aan die beef versus die lamb. The lamb, if I can just show you again, very pink, soos blauwerige bully beef. En dan die beef, gourmet beef, né? Gourmet beef is bietjie meer bruin. Ek is lief vir julle, my fans. Moenie hierdie kak doen nie. Ek weet dit is moeilike tye daar buite, maar gaan koop vir jou met jou R19 eerder 'n blikkie fucking tuna as wat jy dit doen. Oh, very jelly, very jelly. Very. Dit wil vir my lyk soos bully beef. Fuck it. Ek het beslis daar 'n stuk lewer, rou lewer. Beet gebyt. Ja. Oh. Nee, fuck it. All in all, die beef het 'n baie meer pungent flavoring agents as die lamb, maar dit is nog steeds kaksleg. Fuck my. Okay, decontamination. Kan nie hoor waar van nou. Dit vat vir my 'n paar takes met hierdie, want dit is nie aangenaam nie. It is not the nicest thing I have ever done in my life. Ek gee vir my 60 fucking stukke cottonball. Ek sluk vir hulle nou in. Maar hierdie is kakke fucking kadaver. Ja, hashtag kakke kadaver, want dit is wat gaan gebeur. Nuwe vurk, chicken supreme. Die reuk vang vir my so bietjie op 'n chicon. So, kom ons kyk net. Die chicken is my bietjie pink. Chicken is my bietjie pinker. Die chicken en die beef. Die chicken versus, kom ons probeer al drie vir julle. Kan julle sien, daar is definitief 'n geurverskil. Okay, so it's chicken, right. How rough can it be? Het jy al 'n fucking hoender oopgesny gaan kyk wat alles daar binne? Dit is wat ek jou wil sê, so fucking rough can it be. Ek dink definitief hier so 'n stuk hondepille hier binne in ook, hoor. Dis nie net pâtés en goed nie, nee. Daar het ek nou 'n lovely piece of there. Ek weet nie of julle daar, kan julle daai pink deel sien? Ek dink dit gaan 'n juice hê. Jy weet hulle sê jy moet die wit vleis en die bruin vleis van 'n hoendertjie draai. Let's do this chicken. Huh. Die chicken ruik fucking sleg. Weet jy wat? Gaan sê vir jou ma vandag jy is lief vir haar kos. Al maak sy die kak slegste kos op aarde, nê. Nee. Gaan sê vir haar dankie. Want die fok weet, hierdie is bad shit, julle. Bad shit. Ek weet daar's 'n paar kinders daar buite wat toe hulle klein was van die hondekos en goeders geëet het, nê. Nee. Let me tell you something, honey. You're fucking crazy. My liewe mense, ek is lief vir julle. Kyk hierdie video en kyk vir hom fucking baie, because this shit is gonna make me end up in hospital. Cheers!